Hi maat, ek hoop dit gaan met julle baie goed. Vandag wil ek graag met julle 'n storie deel oor klipsop. Julle al ooit van klipsop gehoor? Nou kom ek vertel vir julle. Lang gelede het 'n man huis toe gestap nadat hy vir baie jare lank in verskillende dele van Afrika gereis het. Hy was maar en honger en sy geld was op. Ek is so moeg, sê hy vir homself, terwyl hy in die pad afstrompel. Uiteindelik kom hy by 'n dorpie aan. Ah, hier is 'n paar huise, sê hy vir homself. Ek is seker hier is 'n goedhartige mens wat vir my iets warm te ete sal gee. Hy klop hier aan 'n deur en hy klop daar aan 'n deur, maar die antwoord is elke keer dieselfde. Gaan weg. Ons het nie ekstra kos vir jou nie. Arme man is baie hartseer. Hy gaan sit langs die pad en hy laat sak sy kop in sy hande. Wat moet ek nou doen, dink hy. As ek nie binnekort kos kry nie, gaan ek doodgaan van die honger. Toe kry hy 'n blink plan. Hy maak 'n vuur en hy sit sy kookpot op die vuur. Maak die pot vol water en sommer gou kook die water. Ek gaan, sê hy hard, 'n groot pot klipsop maak. Twee vroue stap van die mark af by hom verby wat op pad huis toe is. Wat kook jy? Vra hulle. Klipsop, sê die man. Klipsop, sê een van die vroue. Ek het nog nooit daarvan gehoor nie. Wat gaan jy daar sit? Vra die ander vrou. Ek sal julle wys, sê die man. Hy grawe in sy sak en hy haal 'n gladde, ronde klip uit. Ek sal dit in die pot sit. Dit is die towerbestanddeel. So jammer ek het nie 'n ui en 'n paar wortels nie. As ek dit gehad het, sou dit die lekkerste sop ooit wees. Hierso sê die vrou. Sit dit gou in jou pot. Twee wortels en 'n ui. Die man sit die ui en die wortels in sy pot. Hy sit die deksel op. 'N paar minute later proe die man aan die klipsop. Njam, njam, roep hy uit. Hierdie sop is heerlik. Ek het nog nooit en nêrens enige iets so lekker geproe nie. Selfs nie eens in Malawi waarvan die beste sop gemaak word nie. Laat ons asseblief proe, smeek een van die vroue. Die man skink toe 'n bietjie van die klipsop in 'n koppie en hy gee vir die vroue om daarvan te proe. Toe lek hulle lippe af. Dis heerlik, sê die vroue. Jy is die beste kok ooit. Toe sien die man 'n seun wat verbygestap kom met 'n mandjie vol groente. Hy wag tot die seun naby hom is en hy tel sy lepel op en hy proe weer aan die sop. O, oh, hierdie sop is heerlik, sê hy hard genoeg sodat die seun hom kan hoor. Ek het nog nooit en nêrens enigiets so lekker geproe nie. Al wat ek nodig het om dit perfek te maak is 'n aartappel of twee. Die jong seun gaan staan. Ek sal vir jou die aartappel gee wat jy nodig het, sê hy. Maar sal jy my dan van jou sop laat proe? Vra hy. Ja, ek sal, sê die man. Vat die aartappels, gooi die aartappels in die pot en hy roer dit. Toe skink hy 'n bietjie van die sop, koppietjie, en hy gee dit vir die seun om te proe. Jy sal natuurlik die towerbestanddeel proe, sê die man. Is dit nie heerlik nie? Smaaklik, sê die jong seun. Ek gaan vir almal sê om die sop te kom proe. Gou is daar 'n tou mense van die dorp wat wag om van die klipsop te proe. Voordat die man enigiemand laat proe,
vra hy eers die dorpenaars om vir hom 'n patat, 'n vleisbeen, 'n knippie sout en peper te gee. En hy voeg dit alles by die sop. Die sop borrel lekker en dit word elke oomblik word dikker en smaakliker. Teen die aand het almal genoeg geëet en die pot is leeg. Almal glimlag en is gelukkig. Hierdie man is 'n boebaas kok, sê hulle. Hy moes by koningspaleis in Malawi leer kook. Dit is die beste sop wat ek nog ooit geproe het, sê die burgemeester vir die man. Kom slaap vanaand in my huis in 'n sagte bed met 'n warm kombuis en môreoggend sal jy my kok leer hoe om jou sop te maak. Die man glimlag terwyl hy sy leeupot vat, terwyl hy die pot staan en was, glimlag hy by homself. Toe sit die man weer sy klip terug in sy sak. Hy tel sy pot op en hy gaan na die burgemeester se huis toe om 'n goeie nagrus te geniet. Nou hierdie verhaal illustreer vir my wat kan gebeur as ons almal saamwerk. As ons almal net ons beste gee wat ons het in hierdie land, kan ons land 'n spogland maak. Dis ons verskille wat juis die geur en kleur verleen. Al wat dit gaan ver, is dat elkeen van ons net bereid sal wees om ons bietjie te gee, dan word dit goed. Sterkte vir alles wat julle moet doen, maats. Ek hoop julle die boodskap geniet. Kan nie wag om weer by julle in te skakel nie. Tadaa.